'N Man van Mpumalanga het sy tweede hofgeding teen sy golfklub gewen. Meneer Jaco Ackerman se heraansoek om lidmaatskap van Mbombela Golfklub is weer van die hand gewys nadat die klub die gees van 'n vroeëre hofbevel geïgnoreer het. Meneer Ackerman se versoek om redes vir die klub se besluit is ontmoet met die verskoning dat die besluit per geheime stemming geneem is en dat redes derhalwe nie verskaf kon word nie. Meneer Ackerman is toe terug hof toe en die Hooggeregshof in Mpumalanga het verlede Vrydag weer in sy guns beslis. Meneer Ackerman was sedert die jaar 2000 'n lid van die Mbombela Golfklub. In 2016 is sy lidmaatskap geskraap omdat hy vloektaal by 'n klubvergadering gebruik het en die vergadering verlaat het. Meneer Ackerman, wat 'n inwoner van die golflandgoed Matumi is, waar die Mbombela Golfklub gesetel is, kon as gevolg van sy skorsing glad nie enige sosiale geleenthede op die golfterrein bywoon of selfs as 'n genooide besoeker daar golf speel nie. In September 2023, na verskeie mislukte pogings om hertoelating te verkry, die klub se bestuurskomitee sy aansoek ronduit van die hand gewys op grond daarvan dat hy lewenslank geskort was. Daardie besluit is in Julie 2024 deur die hof tersyde gestel. Die klub is gelas om die aansoek te heroorweeg en die klub het sy bestuurskomitee toe hersaamgestel, Ackerman genooi om vertoë te rig en sy aansoek toe in September 2024 weer van die hand gewys. Hierdie keer per geheime stemming wat kwansuis die verskaffing van redes onmoontlik maak. Waarnemende regter Nobanda het verlede Vrydag beslis dat die klub se grondwet vereis dat 'n aansoek om lidmaatskap minstens 14 dae lank op die klub se kennisgewingsbord vertoon moes word en dit het nooit gebeur nie. Tweedens het die hof beslis dat 'n geheime stemming nie ingevolge die klub se eie reëls toegelaat word nie. Die hof het verder dit onaanvaarbaar gevind dat die klub nie redes vir hul weiering om die aansoek toe te staan kon verskaf nie. Die hof het die besluit weer tersyde gestel en die saak terugverwys na die klub vir 'n vars verhoor en gelas dat die lede wat voorheen gestem het, gediskwalifiseer is om aan die nuwe stemming deel te neem. 'n Nuwe onafhanklike komitee moet dus nou saamgestel word. Die klub is gelas om Ackerman se regskoste te betaal, insluitend senior advokaatsfooie. Dit is nou die tweede maal dat die Mbombela Golfklub gelas word om Ackerman se regskoste te betaal, wat natuurlik 'n reuse finansiële verlies vir die klub se lede veroorsaak. Ackerman se advokaat, advokaat Johan Brandt SC, het in die hof aangevoer dat professionele golfspelers onlangs op TV dieselfde taal gebruik het as die waarvoor Ackerman lewenslank geskort is en dat die klub kennelik weier om redes te verskaf omdat daar inderdaad geen grondige redes is om sy aansoek vir hertoelating tot die klub te weier nie. Na meer as 3 jaar en duisende rande se regskoste oor 'n blote vloekwoord, sal Mbombela Golfklub hopelik nou die bal raak slaan.